Dan zei ons groet iedereen elk weer op die prachtige geselskap en wat ons graag wil toedoen maning. Ja, ons kop af net om te sê is dat ons doen die evangeliebediening van die koninkryk van ja. My vrou is in die achtergrond, Mani hier voor my. En ons gaan nou even nou verder die traktaatje behandel met die naam van Atlantis, die zodanige verlore stad. Verlore stad, die stad wat so geheimsinnig is enzovoort. Gesink het in die see. So ons gaan ons een bykie bespreek, een bykie lees en hoor wat het ons te sê oor die stad, zodat ons nie verwar kan word en weggelok kan word deur die satansmagte nie. So ons begin om te sê die veelbesproke Atlantis. Ek het besluit om iets te skryf oor die veelbesproke Atlantis. Want haar satan werk op mysterieuse wyse om die uitverkore volk van jou te verduister. Daar is soveel al bespiegel oor die stad, ons praat van in die landstreek ook, wat gesink het iewerste in die see. Korkort vind hulle Kama, natuurlijk ook bygesê, iets onder die see en verbind dit aan Atlantis. Daar is al soveel plekke gevind oor die aarde dat een man wonder wat een land nou gaan wen om die landstreek op hulle druppel te kan heen. Ja. Wat ook al sy en bespiegelinge, hier is my bevindinge. Om te sê, hy is hier so in ons jaar, en ek nie, in die achterplaas. So in Genesis 1, het ons skepper die hemel en die aarde geskape, of gemaakt. En daarop die volgende verse lees ons hoe ons skepper te werk gegaan het. Ons lees dat klaargemaak het in Genesis 2 vers 3 met Adam wat hy geskape het. Ja, dat is interessant teem gewees daai elkaar, want ons sekerlik in vaart het ook sal bespreek oor die geskape van Adam. Ja, kom ons kyk, jy kan hier so lees, Genesis 2 vers 3. Ons skepper het die sewende dag geseën en dit gereinig, omdat hy daarop gerus het en al sy werke wat ons skepper gedoen het, wat ons skepper geskape het, deur dit te maak. Ja. So, ons skepper het op die 7 dag, het hy die dag afgesonder, een keer geplaas, weg van die ander, van die ander dag. Ja, is die finale dag gewees. Waarvan ons weet, dat ons, die Adamiet, wel die 7 dag skepping is, want hoekom, hy het klaar gemaakt op daardie dag. Ja. Verstaan jy, ons kon iets wel gesê, maar hoekom is hy nie klaar op die 6e dag nie? Hy is nie klaar op die 6e dag, hy het klaar gemaakt op die 7e dag. Ja. Dit is baie belangrijk om daai laaste stukkie te kan verstaan. Want in vers 22 het Eva uit Adam Eva uit Adam geskep wat ook op die 7de dag gewees het. Met ander woorde. So ons skepper het ja met ander woorde het aan ieder en elk van sy skepsels opdragte gegee dat hulle moet voortplant behalwe aan Adam sy geskapene. Hoekom ek nou as precies skep, geskepte en geskapende, soos ek en jy al wel die woordkie opgesoek het, is baie die selle, maar as prins doen ek het omrede die geskapende nou meer die stoflike, wat ek amper sê, is van die grond uit, want hulle sê die stof van die grond. Ja. Die ander is meer die grondelike skepping, waaruit die water het geskep is, en uit die aarde het geskep is. Ja. Wat meer die grondskeppings is, en waarvan ons wel die stoflike is, ja, van die grond, van die aarde. Ons is allemaal maar deel van die aarde. Ons is deel van die aarde, maar toch nie. Maar toch boek in die aarde. So, Adam was aangestel as opperhoof en heerser oor ja se skeppings. Foutloos het Adam vir 100 jaar plus geregeer, tot haar satan Eva seksueel aangerand het. Ons praat van sy skepsel, ons die man se vrou, die Adamiet se vrou. Ons lees in Genesis 3 vers 6. Tussen die vrou dat die boom goed was om van te eet, en dat hy een lus was vir die oog, ja, een boom wat een mens kan begeer.
om verstand te verkrijgen, en zij neemt van zijn vruchten en eet en gee ook aan haar man bij haar. En hij heeft geëet. So met andere woorde, hier so duidelijk hoor ons dat daar die boom van, hy was begeerlik en sy het op hun vandag daarvan geneem. So het sy dan ook dan vir Adam gegee op hun vandag te sê, maar dit is wat ek ondervind het, kom bykie hierso. So Adam was aangestel as opperhoof en heerser oor ja, sy skepping wat ek nou gesê het, foutloos het Adam 100 jaar geregeer, want ons het gelees, ek weet nie hoe weer op plek kom. So na die aanranding is Adam en Eva saam met haar sating uit die tuin verban. Deur haar sating se daad wat hy gedoen het op aarde, het hy gesien dat hy met groot krag sit en het dadelijk oorgegaan tot een rebellie in die hemel. Haar sating, ek praat nou van wat haar sating aan betref, teenoor Adam ook natuurlijk nie, hy was kwaad, en dis ook om die rebelsheid van. So haar sating het geweet dat ja, nie aan sy eie wette sal verander nie, want dit was reeds deur die groot raad goedgekeur, waarvan vader aan die hoof is, in haakies gesê. Ja. So ja, haar sating was een groot invloed onder die boodskappers van ja, en het een derde aan sy kant gekry om as koning te kan regeer in die hemel en oor die aarde. Michael en die oorblywende boodskappers het haar sating en sy makkers uit die hemel verwyder en hulle neergewerp op die aarde, waarvan ons dit lees in Lukas 8, of althans 10 vers 18. Ons lees, toe sê hy vir hulle, ek het die Satan soos 'n bliksem uit die hemel sien neerval. Redelik vinnigs, nee. Ja, en Jesaja 14 en Openbaring 12 kan ook wel gelees word oor daar die geval of bevestiging. Ja, ons lees baie soos hier en daar 'n versie uit. Ja. Want anders dan gaan ons sekerlik vir amper 3 ure wees bes om verse te lees. Ja, so nou dan haar sating en sy makkers, ons praat van die gevalle boodskappers. En uit Eden en uit die hemel verwerp was sy missie om ja sy skepping van die aarde af te kry, want daardeur sou hy nog een oorlog kon wen. So, ons moet nog baie weer belangrik weet wat ons is, hierso met die dubbele oorlog, wat baie mense verstaan nie altyd die dinge wat gebeur het, ons praat baie sê, bijvoorbeeld, gevalle en boodskappers, en dan vergelyk hulle met die gevalle seens, ja. En dit is hierso nie, dus twee verskillende groepe, die gevalle seens van vader wat by die vrouwens ingegaan het en gefouteer het, hulle het daar het vastgevang. Gehad. Nou, hulle is nie vast, hulle het niks te doen met die geval van Satan, met sy bose geeste nie, met ander woorde gees van vader wat boos geraak het. Nee. Want dit is waar die bose geeste van afkom. Ja, dat is een verskil tussen een bose geest en een demoor. Ja, dit is demoor, die kinders van die bose geeste. So nou moet jy weet dat daar is die hele derde geweldig baie op aarde van die boosheid waarvan hulle nie vastgevang en toegesluit is nie. Soos baie van is nie baie vriendelik nie. Dis hoe hulle boos is. Ja. Right. Maar nou is gepraat van stories, nou ek weet nie hoe baie gewig een mens kan sit in dit nie. Ja. Wat hulle praat van hulle wat eindelijk vriendelik is en wat berou het oor wat hulle gedoen het. Sal jy help? Ja. Straat te laat. So nou dat ons weet dat haar sating en die ander gevalle boodskappers op die aarde is, wat ons weer eens bevestig kan word in Openbaring 12 en 1 Petrus 5 vers 8. Misschien moet ons omlees, die 1 Petrus 1, kom ons lees om. Petrus. Ja, 1 Petrus 5 vers 8. Wees nuchter en waakzaam, want julle teestander die duivel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. So, dit is nogal belangrik om te hoor dat daar wel rondlopende is wat ons net wil opvreet. Ja. Reg. So, Atlantis. In die boek van Henoch, waar hy openbaringe ontvang het, en daakies noem ek een te doen gehad het met die boodskappers, wat deel uitgemaak het van die rebellie, en natuurlijk ook die gevalle seens en sovoorts. Ja.
het hy as 'n tussenganger vir hulle opgetree. Vader was baie ongelukkig oor die hele betalje en die gevolge loop as sulks. Die mensdom op aarde het vermeerder, maar was baie primitief en het swaar gekry weens die oortredinge wat in Eden plaasgevind het. Ja, het gesien dat hulle struikel om te oorleef en besluit om die mens te help. Hy het boodskappers gestuur wat die mens geleer het van alles op aarde of op die aarde soos om te plant en te oes, om voedsel voor te berei, om te kan bou, om hulle self te kan beskerm teen die natuurse wind weer en natuurlik die diere. Hulle moes leer wat onder die aarde was, wat hulle kon gebruik tot hulle oorleving op aarde. So was daar ook boodskappers wat die mens geleer het van die sterre, wolke, winde en alles bo die aarde. Met die verloop van tyd het die mens al die leringe ingeneem en slim begin raak, want hulle leermeesters was van die hemel of hemele waar ja wel gewoon het of nog steeds woon. En die interessantste ding is, ons as mens is een van die lewende wesens op aarde wat die meeste en die maklikste aanpas by enigiets. Ja. Wat die maklikste kan leer. Ja, en nog 'n groen is, ons gaan gou-gou daar waar nou lekkerder is, jy weet, skoner en lekkerder is. Net gou hier so afsit. Ek lees voort om te sê die daardie selfde tyd van die lering het die seuns van Vader ook hulle verskyning kom maak op aarde. Met ander woorde, ons praat nou van die twee gevalle wat ek nou van gepraat het, ja. die boodskappers en die seuns van Vader. Hulle het die teenoorgestelde kom doen op aarde. Hulle het die mens aangesien as iets om te besit, om eiendom van hulle te maak, en wou nie leermeesters wees nie, maar eerder as eienaars. Hulle het hulle het die omstandigheid of die omstandighede so verander dat hulle meer intiem met die mens kon verkeer. Ja. Hulle het die mense vroue aangesien as mooi en het vir hulle van die vrouens gevat, met ander woorde die adamitiese vrouens vir hulle gevat. Nie soseer om voort te plant nie, maar meer om met hulle te hoereer. Want hulle het gesien dat hulle dit, want kyk jou boodskappers. Ja, alle reken, is ook maar wat hy gesê, dis bespiegelinge, maar boodskapper kan nie voortplant nie, en met ander woorde, hy het nie regtig die geslagsdele van wat die skepper, van vader het. Maar op dieselfde tyd, bespiegelinge, wat ons nie regtig seker is of het waar is of nie. Ja, so is elk geval om weer terug te kom, hulle het onmiddellik die mens geleer wat plant daar geëet moet word, so dat hulle nie swanger moet raak nie. Die vroue het inligting ontvang hoe om hulle mooi te maak en om verleidelik te wil wees. Jy het wys jou nie teenoorgestel. Die ander was weg van die Adamiet af wees tot voordeel en hierdie is die teenoorgestelde tot die eintlik die nadeel van die Adamiet. So met al dit wat besig was om te ontketen op aarde met die mens was daar geboorte van die seuns van vader se kinders op aarde. Nou praat ons nou soort van hierdie Nephilim situasie, ja, he, die geboorte. Ek moet sê, op dieselfde tyd klink het vir my ook basis dat op baie huidige oomblik wat dit gebeur het, is wanneer een van die oudste besighede in die lyne in die wêreld begin het ook al ja, ja. So in die begin was dit seker wonderlik en snaaks vir beide mens en boodskapper tot en met die nuwelinge op aarde oor heersend begin raak, het wil ek eintlik sê, wat heersend begin raak. Ek noem het oor heersend, want hulle het begin monsteragtig. Ja, hulle is baie groter, sterker en slimmer. En hulle het dit geweet. So die boodskappers het dit gesien en besef dat hulle die mens verder moet leer om hulle self nou te kan beskerm. Dit wat die boodskappers nou begin doen het. So hulle het die mens geleer om allerhande wapens te vervaardig en so ook die taktiek om die wapen of die wapentuie te kan gebruik. Met al die onnodige leringe het daar allerhande gevegte en geboortes op aarde ontstaan. So,
Die mens het nie in kans gestaan teen die seuns van vader nie, want hulle was intelligent en baie groot. Hy is letterlik 'n mengsel gewees van 'n boodskapper vlak intelligentie en krag, gemeng met die mens se kreatiwiteit en lewe en bestaan. So hierdie wesens wat gemaak is, ek meen, ek seker van as hulle net vredevol was en nie plant nie en nie die ander boot vir die res van die skepsels te probeer vernietig het nie, ja. So het nie 'n probleem gewees het swerg. Ja. Maar ja, hulle was nie baie vriendelik gewees nie. So, nou om eers daar te stop, moet ons na die realiteit en gebeure op aarde in aanskouing bring. Ja, skep mens en dier op aarde as pare om te kan vermeerder, om die aarde oor in 'n onbepaalde tyd te vervul of te vul. Dus was daar in die begin net die skepping. Maar oor die jare met vermeerdering het hulle baie geword. En dus in 1000 jaar of wat, na Adam, was daar redelik baie mense op aarde. Daar was wel 'n afsondering van die mense, ons praat van nakies, die Adamiete, en nie die ander wesens wat lyk soos die mens of die Adamiet nie. Waarvan daar Satan en sy werkers doende was, onder hulle en so ook die Adamiet probeer verlei het. So nou, enige lering moet toch een plek hê van een samenkomst soos enige skool of universiteit. Die boodskappers het geweet dat hulle die mens met mekaar moet kry om hulle te leer hoe om te leef en te oorleef op aarde. Ja, Atlantis is die aangewese uitwysing waar die boodskappers van ja, die mens kom leer het, op skool kom gee het, kom 'n plek van 'n kom ek sê universiteit waar hulle kon gegaan het. Ja. So Atlantis was sover vooruit met 'n tegnologie dat die mens van die dag nog steeds wonder hoe het hulle dit of dat reg gekry. Atlantis was 'n hemelstad op aarde. Ja, dit was die spreekwoordelike hemel op aarde. Die mooiste geboue en strate. Die slimste slimmes het jy daar gekry. Hulle het niks nodig gehad nie, want hulle het mos die boodskappers by hulle. So met verloop van tyd was hulle afgesonder en weg van die algemene aardlinge, die ander skepings en wesens. Hulle het ook hulle begin 'n high society word, weet? Ja, ja. So hulle was beskerm deur hulle baie hoë technologie en ander hemelwesens wat hulle daar rondom hulle kom ek sê tot beskerming of tot lering of wat ook al rondom hulle gehad het. So, ja, die interessante ding is wat baie mense ook nie weet nie. Die ding is van die wêreld van okkulte wat baie mense so praat van ja, dit is Satans magte en goeters, maar ek hoop hulle weet wat dit beteken. Die okkultiese wêreld is 'n wêreld van engele kragte. Dit is nie 'n wêreld van demone en goeters so te sê nie. Ja. Dis demone en goeters dan is ja, want hulle is kinders van gevalle boodskap, of gevalle seuns van Vader. Maar dit is die engele kunste, dis skepper kuns wat ons as mens van nie veronderstel is om te gehê. Ons mag nie daarmee mors nie, want ons weet nie wat dit ons doen nie. Ja. Dit is so goed soos dit. Of jy weet nie wat gaan gebeur as jy iets doen nie. Ja, dis die groot net deur woorde spreek of nie? Presies, ons as mense het reeds so baie krag om klaar te begin. Nou, om vir hulle nog daai skepperskragte te gee, die skepperskunste wat hulle is, wat ons noem okkulte, ja. Vir hulle te gee, is so goed, jy vat 'n 5-jarige laaitjie en jy gee hom 'n 50 kaliber pistool. Ja. Sê, moenie jy maaikie sê hem al kamie nie. Skiet dit so, net so langsom verby. Skiet langsom verby. Aha, net te gaan jy skaalwe laaitjies in handen. Okay. Was dit? So, ons gaan voort om te lees die taak wat die boodskappers gehad het. Hulle het op die lange baan geplaas en hulle self geniet tussen die mense op aarde. Ek lees net die mekaar, by die kom waar ek wel was. So, die Adamiet buiten die Atlantis area het gebuk gegaan onder die gevalle seuns se gebroedsels. Daar was reuse wesens
Nou ja, baie mense sê, maar is nie net reëse gewees, jy was hulle was reëse gedagtes, reëse groot in hulle. Hulle was fisies reëse gewees, Maar ons. ek vir sê, kom ons noem dit sommer in beide gevalle, het sy reëse of nie. Maar hulle was baie slim en sterk. Ja, ek meen baie goeters kan 'n reus definieer. Ek meen om te sê hy's 'n reus op die oorlogveld beteken hy is 'n man wat baie gevaarlik is. Om te sê hy net so goed soos om te sê hy's 'n monster. Ek meen hy hardloop rond te maak dood links regs, maak nie saak nie, beteken verander dit wat hy doen nie. Daar was 'n verbastering van die mens op dier en dier en mens op mens wat hulle ingekrap het wat ons van weet in daardie Centaurs, buitekant Minotaurs. ja in die buitekant dis nie by Atlantis self nie dit is nou buitekant gewees nie Waar die eksperimente plaasgevind het. Reg, so ons gaan voort om te sê dit het so ver gegaan dat daar mens dierwesens was soos jy nou net gesê het Centaur of die manperd En die Admiet was naby aan sy einde op aarde weens die geweldenaars. So ja, die geklaag van hulle aangehoor en kon kyk wat werklik hier aangaan. Ja, sien wat die seuns van vader gedoen het. Soos hy gehoor het by die mens. Ja, vertel aan jy nog wat hy gaan doen met die seuns van vader. Waarvan hulle dit wel te hore gekom het. Hulle was nie na vader om te verduidelik om of om vergifnis te vra nie, maar gaan eerder na Henog en vra dat hy na vader moet gaan om verskoning te vra namens want hulle was bang. Hulle by vader vir hulle het, want ja. Hulle was bang. Hulle is vreesgevuld. Maar dit wys jou ook maar net hoe groot die mens wel was. Soos ja. Bijvoorbeeld dat hulle aan mens te gaan om wel so taak te kan is doen. Is hierdie mense wat hulle nou so opmors waar buiten kom en toe ons vrou asseblief begins, asseblief gaan praat vir onthalwe van ons. Ja. Maar ek het 'n interessante teorie nou so pas gekry in my pa. Dit is miskien so 'n bietjie van onderwerp af, maar anders sien ek ons so 'n bietjie ken van die Griekse gode en goeters. Daar is dus een story waar die Minotaur vandaan kom en goed, van waar hy ontstaan gekry het en wat ook al, wat ook al. Die Minotaur was ook een mengsel gewees van een mens en een bees, wat een half mens, bees, monster en verder ding gemaakt het. Maar, ja. Jy wil sê? Nou, die ding is, wat ek oor wil gepraat het, is die story van, nou, volgens die mythologie van waar Minotaur vanaf kom, is dat die een koning moes vir een van die gode sekere offers gebring het elke jaar of iets soos dit. En hy moes van die offers moes hy die beste van sy beeste gevat het, die beste van sy kalvers, die beste van wat ook al om vir hulle offer te gee. Maar die een jaar toe doen hy dit nie. As een beest wat hy baie gaande was oor gewees, is baie mooi beest toe hou hom agter. Toe sê die wat ook al God uit vir hom moes geoffer het, sê Oké, nee, jy wil so wees, kom ons maak jou vrou dieselfde ding as jy. Dis waar die Minotaur vanaf kom. Nou wat my brein vir my sê, wat ek probeer gedink het jou skielik is, kan dit nie wees dat, ons was gepraat van buite Atlantis het al hierdie goeie so gebeur. Ja. Atlantis is die hoofstad van die gode gewees, met ja. ander woorde. Van die hoofstad, ja, kan jy kan wel sê gode, want ja. die gevalle boodskap, of die boodskappers was gode, aangezien. Dis so goed soos Olympus gewees vir hulle. Ja. Ons sal het maar so, dis basis Olympus gewees, ja. waar hulle offerings moet heen gegaan het. Ja. Nou die een het dit geachtergekom daar so en gesê, nee die ene het nou nie so'n offering gegeen wat hy moes nie. En dis deur te dank aan dit, wat die Minotaur gemaak is daar, ja. om die twee te meng en so snaakse gebroedsel te maak. Ok, dankie man. Dit is basis my theorie was, is basis gewees so, in ander woorde, Atlantis, my theorie is basis, Atlantis is die hoofstad gewees wat basis Olympus was, waar al die goeders heen moes ja, gegaan het. Ja. En een van die seuns van vader het besluit om te sê, nee, kyk nie so nou, jy gaan een bietjie probleme kry so. Ons gaan stop eers daar so, en gaan ons verder met die traktaatjies. Sy vader was baie kwaad vir al hulle dade, en ook dat hulle na een mens gegaan het om hulp. Lees gerus in die boek van Henog, oor al hulle dade. Hier is een deel uit Judas 1 vers 12 tot 16. Hulle skandvlekke in hulle liefde maaltye. Let wel, dis ook om ek sê, liefde maaltye is al hulle lekker nie, al die dinge wat hulle nou gedoen het, wat nie mag gedoen het nie, ja. Wat sonder vrees saamvesel in hulle self voer, waterlose wolke deur winde rondgedrywe, bome in die nasomer wat sonder vrugte is,
tweemaal gestrowe, ontworteld, woeste golwe van die see wat hulle eie skandes laat opskuim, dwaalsterre vir wie die donkerheid van die duisternis vir ewig bewaar word. En Henog, die seunde van Adam af, het ook teen hulle geprofeteer en gesê, kyk, ons skepper het gekom, met sy afgesondere 10.000 talle, om gerig te hou oor allemaal en al die bose mense, onder hulle te straf, oor al hulle bose werke wat hulle opsetlik boos gedoen het. Interessant, ek wil net daar bysit as die opsetlik boos. Ja, dit is net boos nie, dit is opsetlik boos. Pris. En oor al die harde woorde wat die bose wetsoortreders teen hom gespreek het, hulle is murmureerders wat oor hulle lot kla en volgens hulle begeerlikhede wandel. En hulle monde in hulle mond spreek trotse woorde terwyl hulle mense vlei ter wille van voordeel. Ja, so ja het toe een besluit geneem wat op aarde moet gebeur om normaliteit te herstel. Die eerste probleem was die seuns van vader wat dadelijk uit die hemel moet uit. Die tweede was Atlantis wat hulle op aarde geskep het as hulle tweede huis. Derens moet die seuns van vader se kinders uitgeroei word op aarde. Want dit kom nie van hom af nie, dit kom nie van die vader af nie. En ek glo, ja, het nog baie redes gehad om die aarde tot niet te maak. Precies 1656 jaar, 1656, met andere woorde, na die aarde se skepping, tref ja Atlantis met een meteoriet wat die aarde op verskillende plekke laat oopbars het dat die waters onder die aarde uitgeborrel het. Ja, bo en behalwe die onder of ondergrondse waters breek ja die waterskoepel wat bo oor die aarde is en stort dit ook op die aarde om dit in totaliteit te laat oorstroom. Hier is een paar versies wat men maar kan gaan kyk, soos bijvoorbeeld Genesis 6 vers 17, 7 vers 19, Psalms 24 vers 2, 136 vers 6, Job 38 vers 37. Ek wil net sê vir interessante, Noag moes in 'n baie interessante tyd geleef het. Ja, nogals. Een baie wrede tyd ook. Ja. Maar baie interessant. Ja, ek dink het was baie skrikwekkend ook. Ek meen, jy kan letterlik uitstap en sien jy 'n half perd man rondhardloop. Soos, okay, dat is iets wat ek nie volgend wil sien. Waar loop 'n ou met 'n boom? Ja, soos in, okay. Ek dink net daai oomblik, jy stap uit met jou koffie soos in. Okay, ek skaal koffie gedrink daai. So, ja het nog in guns, of ja het Noag in guns aangesien en hom en sy mense. Ons praat van 8 in totaal. Gespaar met al die lewende wesens op die ark. Nou, baie mense moet maar altyd verlief neem, want hulle wonder waar kom die ander skleeriges vandaan. Hulle het op die ark geklim. Hulle het nie ingeklim as mens nie, maar hulle geklim aan is as man en vrou of wesens. Ja. Soos die mens. Reg. So die uitroeiing van Atlantis is nou duidelik en moes skielik en swaar getref word weens die hulle tegnologiese vooruitgang. Hulle kon bijvoorbeeld een boot of iets gemaakt het tot hulle bestaan. Maar dit wat vader aan hulle gedoen het, was daar geen uitkomst nie. Hulle is gebind in ketings. Met andere woorde, die manne was slim genoeg om dit te kon gedoen het. Ja. Maar hulle was, die seuns was vastgebind in ketings. Dat daar letterlik geen ontsnapping is vir hulle wat toch gedoen het. Maar ek wil net so ietsie by sit. Daar was kwaad geword vir die seuns van vaders, ekstra kwaad geword, omdat hulle een mens gevra het om te kom praat vir hulle onthawe. Ja. Daar is een boodskapie daarin ook. Ja. As jy nie moeilikheid is, vat dit. Ja. Gaan praat liever self. Ek meen, hoeveel keer het ek al paar kwaad gemaakt is, soos in, okay, ek moet myself gaan, ek kan iemand anders vra, maar ek sal nie, ek sal self gaan. Ja. Dit gaan agressief wees en gaan moeilikheid wees, maar stel het so.
Dat gaan baie erger wees as dit jy was wat daar was ek. Weg. Wat die nakommelinge, onder andere die Livetiane of alle kinders, van die boodskappers en die boodskappers aanbetref, hulle was oor die aarde versprei. Ooral oor kry jy die sodanige onmenslike geboue, beelde, beendere, piramides. Nou wie het hulle gebou? Niemand anders as die seuns van Vader se kinders nie. Met ander woorde, hulle self of die kinders. Want hulle almal wonder wie drie tonne en tonne ding geskuif. Hulle, hulle tegnologie was ontsettend so hoog dat hulle enigiets, hulle kon enigiets doen. So, dis die wat glo dat die aarde net op een plek verspoel het, het die kat en die ster beet, want hulle was allemaal onder die water. Daarom die sodanige mysterie rondom die massieve geboue, structure en onmoontlikheid. Met andere woorde, dit is reg oor die aarde kreeg hy gebouwe, reg oor die aarde is daar niks en niemand wat kan verduidelikings maak. Ja, so, dis die haikolie wat toegespoel het, die hele aarde toegespoel, ja. Allemaal is verspoel. Reg. As is een interessante ding wat sê dat, en die weet ek is wat soos die mense theorie daar buiten gaan oor Atlantis, is van die ene was gewees dat Atlantis is mos in die Bermuda Triangle. Ja. Wat half en half sou sin gemaak het ook? Ek meen, as paar daar aan dink het, hoor. Daar is informatie wat gesink het in die see in, wat verdwijn het, wat nooit gevind weer moet word. He. Ja. En die Bermuda Triangle is iets wat mense nie vanaf terugkom, he. Kruis, so, ek dink dis 'n goeie wegsteekplek ook. Ons wees gou goed klaar. So, laastens, toch die eerste, was die wegvat van die boodskappers op aarde. Hulle was tot baie in staat en het gesit met onbekende kennis en kon nie, soos die mens, doodgemaak word nie. As ons lees in 2 Petrus 2 vers 4 en 5, want as Vader die boodskappers wat wette oortree het, nie gespaar het nie, maar hulle in die hel gewerp en aan kettings van duisternis oorgegee het, om vir oordeel en bewaring gehou te word, en die ou wêreld nie gespaar het nie, met watervloed oor die aarde. Dit is weer my gedeelte. O, verskil my. Ek sien jy lees bietjie te vinnig nou, joh. Jy hou daarvan, ek sien jy wil, jy hou van die onderwerp. Is 'n baie interessante een vir my, vir 'n vorige dag. Maar nou hoor jy nou, hoe praat die skrif saam met ons, om te sê, ons is nie besig met ons ja, te praat. Wat vir my die ding interessant ook maak, is van, dit is ook iets wat ek meer van ken, en ek kan die koneksies bietjie meer trek tussen toe, soos ek het die koneksie trek tussen die Minotaur en Atlantis. Maar hoor jy nou daar so die kettings vasgebind, oorgegee, wacht tot oordeel. So met die watervloed oor die aarde was die ark daarop, met ja, sy skepping. Met ander woord, dit wil hy sy, kom ek sê, die bron, wat begin het met iets. Ja. Hulle vir altyd, was die hoender of die eier? Is dit? Ja, ja. Met ander woord, het hulle al die kykentjies gevat. Hulle het die hoenders gevat. Ja, geval. So met die watervloed oor die aarde, was die ark daarop, met ja, sy skepping. Alles met hun lewende siel, was in die ark, en wachtend, dat hulle weer die geleentheid kon kry om voort te kon plant. Bo het ek uitgewys dat die boodskappers moes kom om die mens te kom leer om te kon oorleef op aarde. Maar die keer het met Noag en sy mense was dit nie meer nodig nie. Hoekom? Omrede Noag reeds 600 jaar lang geleer was om te kon oorleef en so ook sy seuns wat elk oor die 100 jaar oud was. Ek meen, dink net hoe baie informatie maak ons als mens by mekaar in, kom sê, miskien 15 jaar se tyd. Sê 30, 40 jaar, ja. Want ek word, as jy 40 is, moet jy, op 30 moet jy al klaar al universiteit wees, 30 moet jy al klaar al reg wees, en dan het jy al reeds baie informatie gekry. En nou vat dit, en dan sit jy in die, ek sal 600 jaar oud, ek sê, en ek skees my oom, sip ek hier af hoor. Nou, ons weet dat Noag en Dadak, toe hy die skipje gestop het, op plaats van 9, Genesis 9 vers 20, het een wingerd gaan plant. En hulle het eers
in en uit die ark geleef, ek dink is logisch, tot en met hulle buiten vir hulle self huise later of dorpe gebou het. Ja. Hulle reken hulle die ark stelselmatig afgebreek, op elk geval om hout te kry, om wel te kan begin bou. Logikalik, ek meen, daar gaan baie verspoelde bome sekerlik oorlogs te gewees het, op sekere plekke by mekaar, maar op dieselfde tyd, is dit ook logisch om te dink, want wel die boot staan daar, so hy gaan nie weer gebruik word, he. So ons die reaal ark, nodig. Ja. Nou die ark, ja. So om samenvatting te kan, kyk ons na, Atlante was daar as middelpunt van samenkomste en beplanninge wat die piramides en onverklaarbare gebouwe laat ontketen het recht oor die aarde. As jy die strategie of strategiese uitleg bestudeer hoe en waar hulle die piramide gebouw het, sal jy sien dat hulle direk met die astrologie te doen gehad het, met die sterrestelsel te doen gehad het. Met ander woorde, hulle het geweet waar hulle vandaan gekom het en was hard bezig om te plan of te beplan om uit te werk om die toegangsroute, ons praat natuurlijk van die patrijspoort, ek hou van die woordje patrijspoort. Dit is my woord. Ja, te bewerkstellig om weer daar uit en in te kom. Met ander woord, nie net hulle self nie, want hulle kan bijvoorbeeld kan manifesteer, ek wil die boodskappers kon toch maar in en uit gegaan het. Ja. En, maar, en soos die seens, maar die patrijspoort is nou meer, ek sal sê, vir hulle skepsels. Die hulle om dit wel ook te kan doen. Want die ding is van toe hulle gesterf het, die kinders, die demone wat ons ken, sit allemaal vast in die dimensie dat hulle nie ons herig kan fysies aanval mee nie. As jy jouself, daar is maniere wat hulle kan aanpas. Dit kom amper wie sel neer as die patrijspoort. As jy draai jy die patrijspoort oopmaak, dan kan hy toetree. Ja, jy as mens maak dit ook. Wat hulle soek is een manier om die stapie te skiep. Om te sê van, hier is die deur oop, okay, ons kan dit doen wat ons wil. Soos Dracula, hy moet aangenooi word. Hy moet aangenooi word. Dit is baie makkelijk, baie makkelijk. Jy maak jy deur op, jy sê een vampire, daar is op in die middel staan, soos in, en wipe om jy in. Dit is soos, nee, wat ek klik. So, ek gaan voort om te sê, jy het gesien waarmee hulle bezig was, en dit in totaliteit gestop. Die astroloog, wat die aarde getref het, of wat het ek nou recht gelees hier so, die asteroïde, wat die aarde getref het, het nie net Atlantis getref tot vernietiging nie, maar het die son en die maan geaffekteer, wat, want soos, wat was ek nou, geaffekteer, want voor die vloed was daar net een seisoen, lente, maar na die slag het die seisoene na vore gekom, want ons lees dit in Genesis 8 vers 22. Ja. Genesis 8 vers 22 sê, van nou af sal al die dae van die aarde, saaityd en oestyd, koue en hitte, somer en winter, dag en nag nie ophou nie. So, met ander woorde, onmiddellik het daar wat in getree, een seisoen. Seisoen het ewe skielik begin. Dit is ook omdat ons seisoenvernuwings het, om dank het sê. So, in elk geval om voort te gaan om te sê, die wat twyfel in die skrif of skrifte kyk nie genoeg rondom hulle nie. Daar is tonne opgrawings wat bevestig dat die skrifgebeure wel daar is. Wat onthou moet word is dat die skrif die geskiedenisboek is van die uitverkore volk van Jah. So, Jah het niks met die Jode of ander volkere op aarde doen gehad, bo in behalwe Abraham, Isaac en Jacob en die nageslag daarna nie. En hakies noem ek hier so, of die 12 seuns natuurlijk. En hakies noem ek hier so, die geskape weensens en nie geskepte weensens in die sin wat ek gesê het nie. Ja. Geskape is geformeer uit die stof, niks en geskep was gespreek het, die waarschijnlijk, iets ook probeer ek het maar net deurgee om te sê, dat die ene is fysisch die grond van die aarde, die skepsel, want die gesê, maar daar is opdracht gegee aan die, ons kan net vallig doen, ons het daarom nog een bykie tyd, maar die opdracht is gesê, aarde bring voort, ja. Water bring voort, ja. Verstaan jy, en die water is voortgebring. Dis wil ek, want ek is bezig daarmee, om met die traktaakje voor oor te kan skrywe, om gaan oor, daar was nie net een skep nie, want die ons praat van God,
Maar die God naam is verskillend gesê of deurgegee in die skrifte, want ons praat weer het is Elohim, Ja, is meer as een, meer as een. Is gode. Met alle woorde, met die skepping, en daar was daar nie net een skepper gewees, daar was baie meer skeppers gewees. Ja. Baie meer skeppers, onwetend was daar baie meer skeppers gewees, waarvan daar die skeppers, sê bijvoorbeeld, jy het om insekte gedoen, en daar jy ja, het om... want ek meen, as die mens van daar word geskrywe goeders en, die waters het voortgebring, al die visse wat swem in die see, die voëls van die lug en die, wat is nog in die waters geskape? Ja, maar boonbehalwe, die dieren, see dieren en ja, die visse. Maar hy sê nog steeds waarvan in Jehoshua het gesê, laat die waters dit voortbring. Daar is baie kort in my versie. Ja, maar boonbehalwe, dan sê, elke ding wat geskape of geskep was, het na vader toe gekom, of hy het hom gesien, of ja, het het gesien, het gesê, dit is goed. Ja, hoe kan sal hy... Hy, met andere woorde, hy kyk wat die ander geskep of geskape het, en dan kom het na hom toe, of geskep het, dan kom het na hom toe, en dan sê, dit is goed. Ja, met andere woorde, basis om so te sê, is om te sê, daar is gesê aan die fabriek van die oceaan, maak van hierdie goeders, bring aan as hoort die goeders uit, want die ene ding hoekom ek sê is, hoekom dit vir my vastgevang het in my kop, toe ek dit gehoor het, of toe ek dit gelees het, is van die vorige rede van, as een mens kyk na die vis en die dierenryk daar buiten, as die mens het sê die waters het visse voortgebring, ja. Ok, die waters het visse voortgebring, maar hoekom is daar so baie verskillende soorte visse dan? Ja. Hoekom is elke, is nie een van hulle dieselfde nie? Jy kan verskillende soorte familie van die een soort vis, ja, maar jy kan sien elkeen is uniek gemaakt op sy eie ja. individuele manier. Ja. Dit is nie net van waters bring voort en daar is klomp goeders gemaakt, hulle is geskapen en geformeer op hulle eie ding. Geskep. Ek meen, opblaasvissies, het gedink, hoekom is daar net soveel opblaasvissies, maar die rest van ons nou weer so swaardvisse? Of jou, dan val jy nou oor na jou haai soorte toe natuurlijk. Hulle skibbe maniere, hoekom is sekere van hulle skibbe, sekere is dit nie? Roofvisse en die ander nou weer nie. Ja, sekere is meer aasvisse. Ek meen die grootste haai in die wereld is jy, dit is een walvishaai. En dit is meer is een kruising tussen een walvis en een haai. Maar jy eet plankton, maar hy lyk soos een haai. Dis is kyk jy, ek die idee, ons gaan hulle hart aanval gee as hulle die ding sien, maar is eindelijk skadeloos. Ja. Baie van die dieren is eindelijk as een mens kyk na hulle, baas eindelijk as een klein grapje wat gespeel is, as een mens kyk na dit. Ja. Want ek meen, baie van hulle is, hulle lyk verskrikkelijk gevaarlik, soos ons gedene maak nie, maar hy moet lyk as hy hart aanval kan gee, maar meantime is hy eindelijk oulik en curly. Ja. Ons gaan voort om te sê, die demone wat makkelijk op een man le, as gevalle seens van kinders. Demone is in ander lig, moet in een ander lig gesien word, want hulle is, kom ons noem het die sodanige aliens, vreemd, groot oogmannetjies. Wel, op die selfde tyd kan een mens vat, hulle is op die selfde klassificering gegee, vir die vorige rede, een alien is een interdimensionele wese. En die demon is dieselfde. Ja, so, naskrif het ek nie genoem, indien jy gepla word deur vreemdes, of groot oogmannetjies, demone, spoke, roep net aan, na ons skepper. Sy naam is Yahusha. Glo my, dit werk. En hulle sal op die vlug slaan. Gebruik maar net die naam van ons koning. So, in Netedop is Atlantis, is daar. Ons praat nou asof ons ook maar nou saam sê, right? Nou was ja. Atlantis, en dan gaan dit ons verklaring wees oor Atlantis. Ja, dit is die naaste wat ons kan dink, en kan kry in mekaar sit aan wat Atlantis veronderstel was om te wees. En die skrifgedeelte het ons bietjie aangehaald, die ja. mense kan dit maar gerus weer een keer naslaan, en kyk daarna. Ja, en, maar dit werk nogals is, die ding is wat baie mense ook nie verstaan nie, as mens enige demoniese goeders mee te doen het of iets, jou geloof gaan getoets word op baie oomblik. Ja. Dit ja. is nie makkelijk nie, want daar is allerhande goeders wat jy sien op baie oomblik. Nee, ek wil amper sê, jou vrees gaan getoets word. Jou vrees gaan getoets word, maar vrees kweek twyfeling, en twyfeling breek jou emosie, jou geloof af. Nee, dit is voeding vir hulle. Ja, dit is toch voeding vir hulle, ek meen, een mens... Dat jy vreesachtig is. Maar baie keer dink jy is die vrees, ja, ek hoor jy sal sterk in, maar neem jy fout maak jy, daar is vrees in jy. Ek het al baie bewyse gesien van die grootste en sterkste manne wat die ergste goeders deurloop deur demoniese magte.
baie stories ook al gesien van dit is groot sterk wanneer ek meen niks maak hom bang nie. Kry eintlik te doen met 'n klein bietjie van die bonatuurlikheid en hy is die een wat die swaarste ly. Dan die een wat die stilste en die sterkste in hulle geloof is, kan die een wees met die brilletjies dra wat een kan sit die hele tyd en rustig is. Hy is die wat die sterkste is as almal. Maar ja, dis 'n storie vir 'n stories vir ander tyd daai. Dit is 'n baie lang praat en as almal die inligting wil weet, kan my vra. Ek het persoonlike ondervinding in die situasie en dit is nie baie lekker nie. Ek weet ek kry nog steeds nagmerries van nagmerries, maar dit's okay. Ja. So nou weet jy maar nou om jou te skakel. En ek kan ook raad gee as daar probleme is, maar bly weg van sekere goed af. Moenie glasie glasie speel nie, asseblief. Betreispoort is nie maklik om toe te maak nie. Ja, en daai bord ook, wat sy Ouija bord. Ouija bord. Daar is eintlik 'n spesifieke soort demoon wat hulle sê baie gaande is op daai bord. Ja, ons gaan dit nou nog gesels nie. Ja. Ons bly maar by die onderwerp. Nee, ek my brein afvat die dinge hardop en te maar weg beton. Ons bly maar by Atlantis wat onder die waters is en waarvan Atlantis die universiteit was. Die by mekaar kom. Die by mekaar kom punt was. En daarvan af die mens beïnvloed het en die mens is meer gemors gesmeer. Ja, hy sou 10 keer baie baie mooi gewees het. O ja. Ek sal dit sê dat Atlantis so 'n pragtige plek gewees het. O ja. Okay. Maar ja. Ek is tevrede, jy tevrede is? Ja, wat? Ek dink ook so. Ons sluit die taartjie is 'n bietjie korter, maar maak nie saak nie. Mevrou Cornelia sê totsiens. Sy groet. Mani. En ek is natuurlik Martinus Josef de Pre. My selfoonnommer is 072-386-5286 en e-pos adres is mani.de15@gmail.com. Ons doen natuurlik soos ek weer 'n keer gesien noem, is dat ons dien die evangelie bediening van die koninkryk van Jah en met begeerte. My adres is e-pos adres is evangeliebd@gmail.com. Met die webtuiste, wat ek moet nog met aan werk, ek moet aan baie werk aan die webtuiste, ek moet weer terug. Maar hy is daar aan die gang. Hy is daar, maar as daar baie van, ek gaan al die paie van hy goed afval weer opsit, want ek moet dit baie uit, baie verouderd, want ons doen dit juist moest nou oor. Ja. Die hersiening, so, wees verskoonbaar wat daar aangaan, maar die tuiste se adres is Evangelie BD, Nee, evangelie bediening .co.za. My selfoonnommerkie 072-1876-076. Gehoorig toe pree. Ja. Sterkte, seën, liefde van ons kant af. Vrede en seën vir almal. En asseblief, lees die traktaatjies. Net so, stem jy saam almal. En kontak ons enige tyd as jy inligting soek. Halleluja.